Verstaan. En die wat Hemelse Vader, ons sê baie baie dankie waar ons nou kan touwraak en stop met hierdie paar dae wat besig is, en ons vra dat U ons sal weet waar ons nou U woord kan oopmaak om weer vir ons te herinner dat U saam met ons is. Ons vra dat U saam met ons sal weet. My gebed in Jesus naam, amen. Amen. So, die boodskap is wat die oog nie sien nie. Nou kom ons lees uit Hebreërs 11 vers 1. Om te glo is om seker te wees van die dinge wat ons hoop, om oortuig te wees van die dinge wat ons nie sien nie. Nou net kort verduidelik. Wat beteken dit om op God te vertrou? Geloof of vertrou in God beteken om nie een oomblik te twyfel nie dat hy sy belofte sal hou en om daarna uit te sien. Ons kan dit wel nie nou al sien nie, maar ons weet verseker dat dit sal gebeur. Geloof is om te vertrou op wat die oog nie kan sien nie. Die oog sien die brulle leeu. Geloof sien Daniel se engel. Die oog sien storm. Geloof sien Noag se reënboog. Die oog sien reuse. Geloof sien Kanaan. Jou oë sien jou foute. Geloof sien jou verlosser. Jou oë sien jou skuld. Geloof sien sy bloed. Jou oë kyk in die spieël en sien die sondaar, 'n mislukking en verbreking van belofte. Maar deur die geloof kyk jy in die spieël en sien 'n verlore seun geklee in purperklee. Die ring van genade aan jou vinger en 'n soen van jou Vader op jou voorkop. Mag God vir jou elke dag 'n rot breek, lewende water in jou lewe spoel, jou voed met hemelse manna, jou met sy volk, sy wolk beskerm, 'n weermag van sy engele stuur om jou te beskerm, en mag hy jou seën op die weg wat hy vir jou uitgekies het met alles wat jy nodig het. Mag God vandag jou naby jou wees, sodat jy sy aanraking sal voel. Sy gesig sal sien. Sy stem sal hoor. Sy liefde sal aanvoel. Sy liefdevolle drukking sal ervaar en oorweldig sal voel deur sy teenwoordigheid. Wees vol moed, want God is altyd in beheer. Elke tree wat jy gee, het jou Vader reeds vir jou geloop. Elke nuwe dag is deur sy genade gegee en met sy liefde en leiding kan jy voluit lewe. Al sou môre die son skyn en reënwolke verander, sien ek steeds my God se reënboog vol belofte. God gee al die voeltjie kos, maar liewer dit nie in hulle neste af nie. So ek beteken God gee al die voeltjie kos, maar lewer dit nie in hulle neste af nie. God voorsien in al ons behoeftes. Ons moet net uitgaan en ons deel doen. En wat dan kort kom, sal hy voorsien. Ons moet net om ons kyk om God se wonderwerk raak te sien. My gebed vir jou vandag is dat God saam met jou sal stap die toekoms in. Mag hy jou lei met elke tree wat jy gee. Mag hy jou waarsku teen elke verkeerde besluit en jou dra waar jy nie self kan loop nie. En mag hy jou omvou met sy genade. Dank hom vir hierdie nuwe dag. Ek wil net weer sê, mag God vir jou elke dag 'n rot wat hard, moeilik om te breek, maar God die rot kan breek. En dat mag God jou 'n lewende water, die lewende water is die woord van God, dat hy jou lewe oorspoel en jou voed met hemelse manna, die manna oggend vroeg wat jy moet opstaan, voor die son opkom, moet jy klaar jou Bybel oopmaak en lees. En mag jy die wolke, jou beskerm soort wolke beskerm. Mag die weermag van die engele om jou sal beskerm. Mag hy jou seën met die pad waar jy loop, hy saam met jou. So ek lank op julle gee voetspore woorde. Jy sien een spoor wat jy geloop, maar dit nie jou voetspoor nie. Dit Jesus en wat hy Hy het vir jou gedra. Mag God vandag, vanaand, nou baie naby jou wees, sodat jy sy aanraking sal voel, sy gesig sal sien en sy stem sal hoor. Mag sy liefde kan aanvoel en sy liefdevolle drukkie sal jy ervaar, voel. Oorweldig gaan jy voel sy teenwoordigheid hier voel. Wees volmoed. God altyd in beheer. Ons weet nie wat aangaan met die wêreld, maar hy weet. En ons moet vasbyt. Alles word duur. Petrol gaan op. Kos gaan op. Ons weet nie waarheen ons moet gaan nie. Maar ons moet net vertrou op God. Hy is in beheer. Hy sal vir jou help. Elke nuwe dag is deur sy genade gegee. Elke tree wat jy gee, het jou Vader klaar vir jou tree uitgewerk. En sy liefde en leiding kan jy voluit leef, vertrou. Al sal môre se son skyn, verander, storm, weer, bang. Sy sien ek steeds na God reënboog in die storm van sy liefde, die beskerming. Die storm kan maar kom, ek bly staan. God gee al die voeltjie kos, diere kos, enige diere wat God voorsien. Hy nie kos aflewe gee soos seker met motorfiets ek bestel en bring van nee. Hy voorsien, hulle gaan kry, ons moet selfde. Ons moet gaan soek na kos, nie kos vir kos nie, maar ons moet kry wat God vir ons beloof. God het gesê hy sal voorsien in al ons behoeftes, hy sal sorg. Ons moet net uitgaan en ons deel doen, ons deel moet doen. En wat dan kort kom en nodig nog het hy sal voorsien. Ons moet net om hom kyk. God se wonderwerke raak te sien. Dink aan die wonderwerk wat God vir jou gedoen het. Jy het donker lewe geloop. Miskien jy sou dood of jy sou mislik of soms God het gesorg dat dit nie gebeur nie. God het bewaar, God het jou beskerm. Jy weet nie, miskien jy loop daai gat, maar God het jou gelei, jy nie gat val nie. My gebed vir jou vandag, dat God saam met jou sal stap in die toekoms. Mag jy vir Jesus ontmoet. Mag hy jou lei elke tree wat jy gaan. Mag hy jou waarsku teen elke verkeerde besluit en jou dra waar jy nie self kan loop nie. En mag hy jou omvou met vol genade en liefde. Kom ons bid saam. Baie dankie, Vader, dat ons 'n lewende God kan dien vir wie niks onmoontlik is nie. Die grootste wonderwerk is dat U vir elke een van ons swakke sondaar in U bloed was vergewe, heelmaak en kinders van God kan noem. Amen.